Hierdie teksgedeelte wat ons nou gaan kyk vandag in Prediker 4 word dikwels net by huwelike gepreek. Julle ken die ding, 2 is beter as 1. Dan kyk jy ou vir sy vrou en dan sê, het jy gehoor? 2 is beter as 1. Skoonma is uitgesluit, so net 2. Maar dit gaan eintlik oor baie meer as net 'n huwelik. In Prediker 4 vanaf vers 9. As jy Prediker begin lees van hoofstuk 1 af, dan kom jy agter dat die Prediker is redelik uitgesproke oor die pogings van een mens wat tot niks kom nie. En dit is nie regtig 'n goeie wins op een ou se arbeid nie. Dit is amper of hy die lot bekla van eensaamheid. Dit help nie om een te wees nie. Daar's nie regtig enigiets aan nie. En dan skielik is hierdie wending daar. Is asof hy hierdie skielike aha oomblik kry. Ek weet nie of hy besig was om te skryf en tot in vers 8 en vers 9 toe stap sy vrou in en toe sê van 2 is beter as 1. Dit skielik begin hy besef maar daar's krag wanneer ons by mekaar is nie. En nou sê hom so, hy sê 2 is beter as 1 omdat daar vir hulle 'n ruim beloning is vir hulle inspanning. Nou as hy sê hulle is beter, laat ons net heel in die begin vir mekaar sê. Hy sê nie vir 2 is dit makliker as vir 1 nie. Hy sê dis vir hulle beter.